Daai klas uitstaan. Het ek geweet ek was dan vol. Wiskunde is alles, maar dit beteken vir my niks. About stars, girl. Wiskunde is universeel in enige situasie, van die begin van jou dag tot die einde en selfs as jy absoluut verstomd is ter lewe. Maar dit beteken nie dis maklik nie. Ek bedoel, is lewe maklik? Wiskunde is die language van die universe. Of so sê hulle, totdat ek iemand in funksies begin vloek. Ek bedoel, wiskunde raak so moeilik tot die punt waar die F-woord mense van die flippend pad afstuur. Ek begin my dag met prep. 'n Vars glas vol water, my leerwerk voor my en 'n optimistiese attitude. Ek leer en leer en leer en dis maar dit. Die toets was moeilik, maar ons het tog deurgedruk. Maar ja, ek sou sê het redelik goed gegaan. Die oomblik toe ek uit daai deur uitstap, joh, toe weet ek, Ek was done for cooked, life. over. Maar ai, dis net wiskunde. Dit maak nie regtig saak nie, né? Nee. Die lewe van wiskunde is nie maklik nie, maar tog vind ons 'n manier om deur dit te werk. Al is dit oefening, leerwerk, leerwerk of selfs net hoop en bid. Almal het hulle maniere.